Goeiemôre en welkom by ons oggendoordenkingstyd saam. Baie dankie vir die inskakel hierdie hele week, vir die likes, die shares, die kommentare. Ons waardeer dit so vreeslik baie. Hierdie week gesels ons oor die onderwerp van dankbaarheid en ek trek weg jy uit Filippense 4 vers 6. Jy lê moenie bekommerd wees nie. Jy moet ernstig bid tot God. Jy moet vir hom sê wat jy nodig het en jy moet vir hom dankie sê daarvoor. Die Bybel sê vir ons hysop, moenie bekommerd wees oor enigiets nie wandat jy iets nodig het, vra die Here, bid tot hom, bid ernstig tot hom en vertrou dat hy vir jou gaan gee wat jy vra. Nou ek dink daar's baie mense wat hierdie vers kan vat en hulle kan vir hom baie lelike interpreteer. Sê enigiets wat jy wil hê, kan jy net vir die Here bring en jy moet sommer net dankie sê daai name met vry met klim met ideologie wat bestaan in sekere kerke wat ek nie aan ek skryf nie aan tot daai ideologie nie. Ek dink nie dis goed nie, maar dis die dis die gevaar. Ons dink ons kan enigiets aan God te bring. Ons kan net vir hom noem en hy kan dit vir ons gee. Ek dink dit is belangrik dat ons alles na God toe vat. Ek dink dit is belangrik dat enige iets wat vir ons pla aan waar ons bekommerd is en dalk angstigheid veroorsaak, ons moet dit na die Here toe vat. Maar dan moet ons ook toelaat om ons gedagtes, ons emosies te louter. Dink aan hierdie aan hierdie idee dat as jou kind na jou toe kom en ek weet almal wat luister dalk die kinders nie, maar as jy ouer is sal jy verstaan. Jou kind kom na jou en sê: "Pappa, mamma, ek het hierdie nodig." Jy as ouer sê: "Ek weet jy wil dit hê." He. Maar jy is verseker die nodig nie. Wanneer ek hier as gelowige opdaag met die begeerte en in die, die wete dat ons Here absoluut kan vertrou met alles, kan ek hom vra vir enigiets, maar hy gaan vir my gee wat ek nodig het, nie wat ek wil hê nie. Want as ek in daai spasie beweeg met die Here, dan ontwikkel ek 'n gesonde vertroue dat ek sê Here, ek kom na u met alles, maar ek vertrou u genoeg om te weet dat u vir my gaan gee wat ek nodig het, nie wat ek wil hê nie, maar wat ek nodig het. Want dan raak dinge vir ons goed. Die gedagte van goed, as jy wat vir my goed is of vir jou goed is nie, dis wat vir God goed is en vir sy koninkryk goed is. So ek wil jou regtig aanmoedig, geliefde, dat jy wanneer jy na die Here toe kom met enigiets, met jou met jou goed, met jou sleg, met jou frustrasie, met jou angs, met wat ook al, dat jy die Here sal vertrou, dat hy weet wat vir jou goed is, want hy gaan vir jou gee wat vir hom ultimately goed is. Kom ons bid saam. Jesus, vandag vra ek dat U sal Maak met ons soos Dawid gebid dat jy ken my angstigheid en moer teenoor my hou nie en lei my in die pad van geregtigheid. Hy bid daai gebed want hy's 'n man wat geleer het om U en alles te vertrou. So Here vandag vra ek dat dat ek dat wanneer ek na U toe kom met my met my situasies en almal wat luister kom na U toe met met hulle situasies die belofte van hierdie Filippense skrifgedeelte dat ons hoef nie bekommerd te wees nie want ons kan alles bekend maak teenoor U. Jy. Maar Here dan daarin ook ons vaste vertroue dat U vir ons gaan gee wat vir ons goed is wat ons nodig het om u naam te verheerlik dis my gebed in u mooi naam van Jesus amen en amen gaan in vrede totiens trotsgeborg deur evergreen te